Hy is die Here. Nee mense, hy is die Here. Ek het vanmôre gekom om God te dien. Nee, ek het vanmôre gekom om God sy eer te gee. Want ek weet, alleen sit hy op die troon en hy deel sy eer met niemand nie. Heilig is die Here. Alomteenwoordig is hy. Halleluja. Terwyl ek wegdans, kry ek Markus 4. Wie is dan hy wat die storms gehoorsaamig is? Wie is dan hy wat rustig is in die agterkamer van die skip? En hy wie die Here is. Halleluja! Wie is dan hy Glory to Jesus. Wat die winde gehoorsaam is? Wie is dan hy? Wie is dan die Here? Wat beteken hy vir jou? Wat beteken hy vir jou in jou lewe? Heilig is die Here. Wat beteken Jesus Christus vir jou? Markus 4. Terwyl in die skip lê, die storm raak onstuimig. Hulle voel hulle gaan sterwe. Die storm word so oorweldig dat hulle nie meer kan dink en hulle weet nie meer weer om uit te roep nie. Maar hulle onthou, daar is iemand wat agter aan die skip lê en sy naam is Jesus. Onthou die stem wat jy uitroep. Onthou die stem wat jy uitroep. Want dis hierdie stem wat jou gaan help wanneer jy alleen is. Dis hierdie stem wat jou gaan red uit die moeras. Ag, is die Here. Onthou die stem wat jy uitroep.